en enigste Liam Black saam met ons hier vasgevang. En is bietjie koud, baadjie aan. Ja, dit is bietjie koud. Maar nog steeds, ou, hy maak die winter vir ons warm. Veral so voor 'n stukkie John Boucher. Tipe van vibe, yes. Hè? Ek voel dit. 100%. So Liam, sê vir ons, hoe was dit vandag hier buite? So ek gaan nou een ding sê en dit was een van my favourite crowds wat ek al voor opgetree het in my loopbaan. Wat se van is dit nog altyd by Bosvelder. Ek geniet myself elke keer as ek hier aankom. Die feit is, al is dit koud, hittegolf, gaan luister my, sal jou warm maak. Okay, dis nou my nuwe enkelsnit wat uitgekom het. Asseblief gaan stream hom oral. Yes. So jy hoef nie die heater aan te sit nie. Ja. Hy sê net sy song, Sit net hittegolf. Liam Black aan en jy is En jy vir die is so winter dit. gewax. Hy kan Verstaan jy? Ja. Okay. Ek weet nie of dit eintlik 'n persoonlike vraag is nie, maar hoekom, want ek ken jou al 'n rukkie, ek het jou al gesien hier by Bosvelder, maar hoekom Liam Black, as ek mag vra? So ek gaan vir julle kortliks vertel. So wat baie mense nie weet nie, is Joe Black is my ma se broer, is my oom. Okay. En ek dink as daai ou nooit 'n gitaar opgetel het nie, het ek nooit 'n gitaar opgetel nie. Is daai vandat ek kan onthou het ek opgekyk na hom. Voordat hy ewe Joe Black was, toe hy net nog Joe Engelbrecht was ek 'n groot fan van hom gewees. En toe ek hom vra of ek sy naam kan saam met hom deel, toe was ek nogal bietjie nervous, bietjie gerattle. Soos jy kan dink, daai ou se breë skouers maak 'n mens bang, jong. Maar hy was baie baie accepting en welcoming. So ek dink is 'n groot eer om sy naam te vat en die volgende beter ding in die Black naam te wees, hopelik. Dis insane. Dit loop in die bloed, né? Dis crazy. Dit is super crazy. Okay. Behalwe vir dit, wat inspireer jou bo-op dit in die musiekbedryf? Dude, daar's baie cool kunstenaars wat nou uitkom wat nog nie eens soos mainstream is nie, wat ek baie van leer. Maar ek dink as ek nou moes, kom ons sê, drie kunstenaars kies wat ek soos baie van hou, sal dit seker Francois van Coke moet obviously daarbo wees. En omdat Joe nou daar is, moet ek Joe Black sê ook. Ja. En dan yes dude, FL, ek weet nie, ek dink julle is die twee is te jonk om FL te ken, maar is een van die coolste punk rock Afrikaans bands in hierdie wêreld. So as ek my inspirasie moes soek, sal ek dit uit daai drie kunstenaars gaan uithaal en 'n bietjie van my eie ding daar ook in gooi om 'n bietjie flavour te gee. Ja. Lekker. Okay, as jy like 'n alternatief tipe vibe type of thing. So die ding is, nee, due to popular opinion wil ek nou 'n country song try, okay? Maar maybe is dit te vinnig vir die mense, maar maybe gooi ek 'n bietjie country saam met rock in. Ek het nog baie idees en goeders wat ek aan dink wat sal awesome wees. Die toekoms gaan net vir ons sê. So ons moet maar net wag en kyk. Ek moet sê van my kant af, die hele atmosfeer, die feit dat mense opstaan en vir jou sê, hoor hierso, nee, ons het nog 'n uur en 40 minute van jou. Ou, dit is much inspiring, hoor. Dis regtig, dit sê baie van 'n mens. Ek bedoel, ons almal like jou musiek, alles. It says a lot. Hierdie mense het jou gelove by Bosvelder. So ek dink vir Bosvelder van daai kant af is dit massive. En ek moet sê, ek is 'n ou wat love. Ek love 'n stukkie country. Oh, jo. En daar- Wat het jy vir ons gesê? 100%. Soos daar is so min Afrikaanse country eintlik as jy daarna kyk, soos properly country Afrikaans. Daar's so min. So ek sal sê dit sal Ons bring 'n country tune uit. As julle sê ek moet 'n country tune uitbring, doen ek 'n country. Ek back dit. Ons sal die back dances weer, wat dink jy? Bosvelder, maybe kan ons vir Bosvelder om die song aan mekaar. Al die vibe, alles. Skiet ons die music video hierso, jy weet, dit kan net werk. Bosvelder, as julle luister, asseblief. Okay, so as ek jou so kan vra, wat is jou favourite oomblik in jou musiekjourney? Wow, yes, daar's baie van hulle. Maar ek moet sê my gunsteling oomblik is toe ek saam met Joe op toer gegaan het. Dit was toe ek meer my voete begin vind het en myself discover het op 'n groter verhoog. Tot nou toe het ek maar net pub shows gespeel, restaurante, troues en daai goed. Maar toe ek eers daai proef van daai groot verhoog gekry het, toe was dit die einde, jy weet. So dit is maar, ek dink daai was my grootste oomblik in my loopbaan. Is toe ek geweet het, okay, ek's op die regte pad. I'm going where I need to go. Ja. Jy hoor. Ja. Okay, wie's Liam op 'n normale dag? Okay. Hier is ons ding. Ek het super ADHD. So hierdie conversation, ek weet nie of julle agterkom, ek gaan baie op en af verskillende rigtings toe. Baie mense nie weet nie, ek het ADHD tot die mag 30. Okay, so dis soos normale ADHD, maar net 10 keer erger. Okay. Daar's 'n bietjie autisme ook daarin gegooi. Maar die ding is, ek is baie quirky, ek maak baie funny jokes. Ek is baie lief vir my verloofde. Ek en sy kan die hele dag net so ADHD wees saam met mekaar en niemand gee om nie. So dit is maar wie ek persoonlik is op die verhoog en op die in regte lewe is super deurmekaar hier. Ek love it, ek love it. Pas by jou. Dankie, man. Ek hoor jy was gister by die Glimlagfees. Oh, ja, Hoe dit was was dit? nou 'n fun show geweest, dude. Daai was 'n show geweest. Weer eens baie groot oomblik. Ek dink die mense het bietjie gesien ek poef my broek 'n bietjie toe ek daai eerste song doen, maar toe ek die gehoor sien bietjie beter gaan, toe is ek in my gemaklike spot, maar baie soos vandag, ja. Wat maak jou glimlag in die lewe op daai noot? My verloofde. Hoe special is daai? Shout out. Ja, shout out. Leon se verloofde. Ja, wat is dit? Ja, hey. Shout out. Okay, so wat is jou go-to song wat jy tans in die kar luister? Oh. Daar's nog 'n Liam wat ek super baie van hou. Sy naam is Liam St. John. Hy is 'n country artist. Hy bring super cool tunes uit, maar my favourite een is daai "I've seen heaven that day". Hoe gaan hy? Wat is sy naam? Ek het hom vergeet. Dit klink baie bekend. Ek moes dit al gehoor. Oh, Cole. Nee. Scrap that. Cut daai een uit. Kom ons sê ek dink my gunsteling kunstenaar op die oomblik is nou Zaan Sorkus. Hy maak baie baie Shout out Zaan. Shout out Zaan, asseblief. Ek kan nie wag om saam met jou te werk nie. Boom boom boom. Ja. Ek is die kortste hier, maar figuurlik op 'n hoër versier. Ek dink ek is kakkoel. Ek dink ek weet wat ek doen, maar ek is die kortste hier. En ek maak Make it happen. Ons het al vir Zaan ook gehad. Oh, awesome. Ons het almal gehad. Moerse inspiration vir ons ook gewees. ja. En nou het ons die next big thing. Ja. Ek like it. Liam Black, the next big thing. I like it. Dankie Winterfees, dankie Bosvelder. Liam Black, gaan luister. Hittegolf. Gaan stream it everywhere you want to. Let's go. Dankie, man. Good job, let's go. Dankie.